Het jy al ooit gevoel dat die lewe onregverdig is? Jesus vertel die storie van 'n man wat werkers kry om in sy land te kom werk. Vroeg die oggend kry hy die eerste groep, maar deur die loop van die dag kry hy nog groepe mense om te kom werk. En aan die einde van die dag, toe daar net 1 uur oor is, kry hy nog mense. Toe dit tyd is om hulle te betaal, betaal hy eerste die wat laaste ingekom het. En toe die wat al die hele dag lank werk sien dat die wat laaste gekom het 'n volle dag se fooie kry, was hulle baie opgewonde geweest. Maar op die ou einde kry hulle dieselfde bedrag. En dit het hulle toe ontstel. Maar die man sê vir hulle, wat is dit vir julle as ek wil goed wees vir hierdie mense? Partykeer kyk ons om ons na mense om ons se lewens en ons kan dan voel, dit is nie regverdig nie, of ek het eintlik daai verdien. Maar ek wil jou aanmoedig, hou op om jou oë op ander mense se lewens te sit. Sit jou oë op Jesus en wees dankbaar vir dit wat hy in jou lewe doen.